Vir ons geluk, liewe maatjie, is eintlik nie so oorspronklik nie, want dit is Afrikaners is plesierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partytjie en dan maak hulle so. En dit is vir ons geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën. Same thing. Same thing, y'all. We've been ripped off. Ek dink is 'n wonderlike idee dat ons 'n splinternuwe verjaarsdaglied skryf in hierdie jaar van 2025. Dis geluk, liewe maatjie, met 'n B toe, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën om baie jare spaar. Ja, so ek dink die mense moet bekommerd wees dat hulle met instrumentaliste wees of weet, jy kan letterlik inskryf deur 'n voice note te sit op jou foon, want die waarheid van 'n verjaarsdagliedjie is, dit word gewoonlik a cappella gesing.